Hallo vrienden, het lekker om weer samen met jou te kuier. En ons gaan weer aan met ons gesprek van laatste week, waar ons oor gepraat oor tasse wat ek saam met my neem op reis. Nou soos wat ek laatste week gesê het, is baie keer wanneer ons op vakantie gaan, dan pak ons tasse en in die tasse pak ons baie keer goed wat onnodig is of ons vergeet goed. Maar soos wat ek oor die jare tas beginne pak het, is omdat ek 'n paar ongelukke in die verlede gehad het, pak ek baie keer te veel goed. En laas week het ons gekyk en gesê, en as jy daai boodskap gemis het, gaan kyk het, daar so, is op YouTube en op Facebook, so jy kan het gaan opsoek, het ons gesien, baie keer pak ons tasse van die verlede, en in die tasse is daar goed wat ons terughou en ons lewensreis baie swaar maak. Maar vandag gaan ons kyk oor 'n tas wat ek moet saam met my dra op my lewensreis. Jy kan nie sonder hierdie tas nie. En daarom gaan ons eers kyk en ons praat uit wat ons laas week ook gepraat het, Jesaja 43, en ons sien hier in Jesaja 43 hoe God met die volk praat. En dan sê hy vir hulle, begin hy in vers 14 oor wat belangrik is, en dan sien ons in vers 18 wat ons laas week gepraat het oor dit wat hulle moet los, en dit is die verlede, want die verlede het hulle vasgehou, en in die verlede het hulle verlang na dit wat was, en dit het gemaak dat hulle nie vorentoe kon gaan nie. Maar baie belangrik is vers 19, en om by vers 19 uit te kom, moet ons eers by vers 14 begin. Maar vers 19 sê, ek gaan dit net weer lees, soos wat ek laas week ook gelees het, en dit sê, ek gaan iets niets doen. Dit het al reeds begin gebeur. Sien julle dit nie? Ek maak 'n pad deur die woestyn vir my volk, om huis toe te kom. Ek maak vir hulle riviere in die woestyn. Nou, om by vers 19 te kom, sê hy, sien julle dit nie? Nou, baie belangrik, wat sien hulle nie? Eerstens, dit wat in vers 14 gebeur, wat ons vandag gaan stilstaan, maar dan vers 18, wat sê, die verlede, sien julle nie, dat die verlede julle vashou nie, laat staan dit. Dan sê, maar ek maak vir julle pad in die woestyn. Nou, laas week het ek gepraat oor, wanneer mens een woestyn experience het, of in die woestyn al was, dan weet die mens hoe kosbaar is water en riviere. En God sê vir ons, jy is in hierdie tyd, waar ons moedeloos is, waar ons nie voel ons kan aangaan nie. Sien julle dit nie? Die riviere in julle lewe. Maar kom ons gaan kyk wat sê vers 14. Wat belangrik is, om in hierdie tas in ons reis te hê. En dit vers 14 sê, begin God, iets baie belangrik. Nou, dit het gegeld vir Israel, maar dit geld vandag vir ons soveel meer, ook vir ons en vir Israel. Want sonder dit kan ons nie aangaan nie. En dit is, hy sê die Here sê, dit sê die Here, julle verlosser, die heiligheid van Israel. Dit's baie belangrik. Dit sê die Here vir julle verlosser. Nou ons gaan daar verder daarna kyk, maar kom ons kyk wat sê vers 15. Ek is die Here, die heilige van Israel. Dit's baie belangrik, hy noem het twee keer. Daar's geen ander God nie. Ek is God, ek is die heilige. So as jy dink dat daar ander afgode is in jou lewe of in die wêreld wat belangrik is, maar God het baie duidelik. Hy is die heilige, hy is die Here. Maar dan sê hy, Israel se skepper en koning. Baie belangrik. Baie belangrik. Daar is geen ander afgod of geskapenheid wat kan standhou, wat kan verklaar dat hulle die skepper en koning is. So, wat reis ek saam in hierdie tas van my lewe? En dit is, eerstens, Jesus is my verlosser. Soos wat God die verlosser van Israel was, wat hulle verlos het uit Egypte, kom Jesus en hy verlos ons van die sonde Egypte, van die woestyn. Hy kom haal ons uit as verlosser. Ons moet dit baie belangrik besef, dat Jesus is die
verlosser. Sonder hom kan ons nie aangaan nie. En dit maak my journey bevrydend. Dit is so belangrik dat ek het besef. Ek kan nie op 'n lewensreis sorgvry sonder moeite reis as ek by hierdie punt kom van dat Jesus die verlosser is. En ons ken die story, en as jy nie die story ken nie, is dit baie belangrik. Die enigste manier hoe God ons verlos is die Jesus Christus wat aan die kruis vir my en vir jou gesterf het, sodat daar vir my en vir jou verlossing kan kom. En ons om deel moet maak in ons lewens, in ons lewens moet integreer, sodat ons kan 'n bevrydende lewe kan leef. En daar kom Jesus dan met baie belangrike woorde in Matteus 11 vers 28 en 29, en ek wil dit vir jou lees. Hy sê, om op reis te gaan, bring ek hierdie tasse na jou lewe toe, wat jy saam met jou moet dra. Hy sê, kom na my toe. Julle almal wat moeg en swaar laste moet dra. Nou daai laste het ek 'n paar genoem laas week, en dit is skuldgevoel, menslike opinies, sondes, is goed wat ons moet laat gaan. Natuurlik is daar baie ander laste wat swaar dra, en ek kon 'n paar genoem het, maar ek het gevoel dit is belangrik om te hoor. En dan sê hy, en ek sal julle lewens verkoop. So sonder God, sonder Jesus in ons lewens, is daar nie verkoping nie. Neem my juk op julle skouers, kom leer van my, want ek is sag en nederig van hart, en julle sal rus en nuwe moed vir julle lewe kry. Want my juk sal sag op julle skouers rus, en my las sal is lig om te dra. So as ons op reis wil gaan, moet ons dit wat Jesus na ons toe bring, vat en deel maak van die tas, in die tas dra. Want dit is lig, dit is, en ons sal met goeie moed, ons sal met verkoking, met krag, kan hierdie lewensreis, kan voortgaan en kan doen, want hy help ons. En daarom wil ek jou nooi, heel eersens, God as verlosser, Jesus as verlosser, bring 'n juk na my toe, wat nie swaar en moeg is, wat ons op onsself bring, of deur mense, of selfs deur die duiwel kom, en hy bring swaar laste nie. Nee, God kom, Jesus kom, en hy bring 'n ligte las. Nie is iets wat ons voel nie. Dit verkoop ons. Dit moedig ons aan, om juis in tye wanneer dit swaar gaan, aan te gaan. Maar ons moet besef, hy is die verlosser, sodat ons op 'n bevrydende reis kan gaan op hierdie lewens journey. En dan die tweede ding wat baie belangrik is, wat ons in ons tas moet hê, is ons moet weet wie God is. Heel eersens het ek nou klem gelê dat hy die enigste God is, maar dan is baie belangrik, wat baie belangrik is, wat ons gaan met deurdra tot aan die einde van die eeu, tot die einde van die lewensreis, selfs tot aan die einde van hierdie aarde, is dat hy is Skepper, die enigste en koning. Daar's geen iets anderste wat kan kers vashou om te sê dat hy 'n Skepper of koning nie. God is die enigste Skepper. God is die enigste koning. Jesus is die enigste Skepper en die enigste koning. Dis hoekom die Bybel sê reg aan die begin was Jesus daar. Hy was die woord. Hy is die een wat gespreek het, lewende woorde gebring het. En daarom moet ons weet dat wanneer ek op huis gaan, hy is my verlosser, hy is my Skepper, hy is my koning. So dat wanneer daar goed herstel moet word, wanneer daar goed besluit moet word, wanneer daar goed geskep moet word in my lewe, op my reis, is God die enigste wat dit kan doen. Ek wil jou uitnooi op hierdie journey, op jou lewensjourney, dat God jou verlos uit dit wat jou vashou.
en dat God jou kom en skep, verniet maak, en dat hij jou koning is, wat hy gee op jou levensjourney, besluit te neem saam met jou, zodat jouw levensreis een zorgvrije levensreis, niet net zorgvrije nie, maar ook bevrijdende levensreis kan wees. Ik nooi jou om hierdie pad te stap saam met God en om in te nooi op jou levensreis, zodat jij bij vers 19 van Jesaja 43 kan uitkom, dat God iets niets doen in jouw leven, dat daar toekomst vir jou wacht, want hij is saam met jou, en hij stap die pad saam met jou voor en toe. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie, dat wanneer die levensreis zwaar is, en moeilijk is om aan te gaan, dat ons weet, Heere, dat Jesus ons verlosser is, dat ons niet hoeft te verlang naar die verlede toe nie, want God het ons verlos van die verlede en dit wat ons terughou. Maar Heere, dat ons een toekomst het, want God is ons skepper en hy is ons koning. En ek wil vir elkeen bid, dat ons op hierdie levensreis sal vorentoe gaan met bevrijdende oomblikke, bevrijdende omgeving, dat ons kan aangaan. En ons dankie daarvoor in Jesus' naam. Amen.